Is dit miskien tamaties wat in hierdie fabriek verwerk en verpak word? Dalk lemoene of nartjies? Nee, hierdie is sharonvrug. Sharonvrug is 'n relatief onbekende variant van die vrug persimmon en kom oorspronklik van Israel af. Hoewel die vrug 'n soet smaak het, moet dit eers deur 'n spesiale proses gaan voor dit geëet kan word. Na die pakproses gaan hy deur die gasproses, wat so tussen 18 en 24 uur neem om hom eetbaar te maak, want as hy in die bome is, kan jy hom glad nie eet nie. Die vrugte soos hy hier in die boom sit, is nie eetbaar nie. En die rede daarvoor is, die vrugte het 'n sharonvruit het 'n verskriklike hoë tannien vlak. As jy hom eet, dan voel dit of jou mond vol hare is. Dit is 'n verskriklike frank smaak. Na hulle hom klaar gepak het en nadat hy klaar gepalletiseer is, dan sit ons hom deur 'n koolstofdioksiedproses vir 'n aantal ure en dan sodra hy daar uitkom, dan is hy stroopsoet reg om te eet. Al het die meerderheid van Suid-Afrikaners nog nie van sharonvrug gehoor nie, verkoop die Arisa pakhuis in Buffeljagsrivier naby Swellendam amper 720 ton per jaar op die binnelandse mark. En selfs meer as dit word uitgevoer. En ons voer omtrent so 75% van ons vrugte voer ons uit na Europa toe. Duitsland is een van ons grootste kliënte op hierdie stadium wat in Europa ons grootste hoeveelhede vat. Die UK toe, Kanada, die Midde-Ooste, Singapore en Maleisië, so 'n bietjie na Hong Kong toe ook. Vir die wat daarna soek, is sharonvrug te vind by die meeste supermarkte. En dalk is dit die moeite werd as alternatief die volgende keer wat die vrugtebak opgevul moet word. Sharonvruit het geen sade binne-in nie. Hy kan geëet word met die skil aan. Soos ons in Engels sê, it's always ready to eat. Baie mense is verwar sharonvruit. Hulle sal wag tot hy sagter word of soos ons sal sê pap word, maar dit is nie eintlik die regte manier om sharonvruit te eet nie. Sharonvruit moet geëet word verkieslik terwyl hy nog lekker ferm is, en kleur in sharonvruit speel geen rol as dit kom is hy reg om te eet ja of nee. Hy kan selfs 'n effens 'n groenerige kleur hê, dan is hy ook reg om te eet.